Hiermee dan my Yatra wenk vir die dag. 'N pakkie gekerfde biltong, gemeng met 'n vars kaassaus van Woolworths. Verhit, maar wees bedag dat het nie kook nie. Dit is bietjie dik, maar voeg dan bietjie melk by. Nou het amper die regte konsistensie van 'n lekker biltong en kaas sop.